Julle, rooi wat? Dis julle favourite Friskie Mariski en is weer tyd vir nuus in 'n nutshell. Daar was alweer 'n mass shooting gewees in Johannesburg. So Saterdag aand was die polisie na Reiger Park in Boksburg in Johannesburg geroep nadat 6 mense raakgeskiet is in 'n drive-by shooting en apparently 3 ander is beseer. Daar kon nog nie bevestig word hoekom hierdie shooting plaasgevind het en of dit dalk met gangsterism of wat ook al te doen het nie. Maar as mens kyk na interviews wat in die nuus reeds verskyn het van residents, word daar gepraat van sogenaamde hit list. Julle, dis kort op die hakke van 'n ander shooting wat verlede maand in Westbury gebeur het, toe 2 tieners doodgeskiet is en 4 ander gewond is in 'n shootout 21 Oktober. Hierdie shootings plaas weer firearms, illegal firearms and ammunition in die spotlight. Vrae word gevra van hoe is daar so baie vuurwapens daar buite? Hoe kry tieners vuurwapens in die hande? En ook, jy weet, kyk wat gebeur as die firearms nie gereguleer word nie. En in ander nuus, maar bitter naby soortgelyke nuus, daar was ook 'n shooting in Garsfontein naby Menlyn gisteraand, okay? Die Pretoria Volunteers Emergency Services het gisteraand gerush na 'n toneel waar daar ongeluk is. Een is fatally wounded en een was critically injured nadat die kar van 'n klub af in 'n fence in vasgecrash het. Die details om hierdie is nog sketchy en polisie het dit nog nie bevestig nie. Wat die moontlike oorsaak of situasie is wat hier uitgespeel het nie. Daar het ook 'n helikopter geland oorkant die casino. As ek dinge nou reg verstaan, klink dit vir my of hierdie mense in hierdie kar, en ek wil myself vermoed dit was 'n luxury kar, gery het, hulle opgeskiet is, die drywer dalk raak geskiet is en kablam, daar's 'n ongeluk. En dan op 'n ligter noot, of is dit? Ag julle, almal beklei met almal. Okay, daar het vroeër die week 'n brief uitgekom wat die Afrikaners wat daar teen is, Not in My Name, geteken het om te sê dat hulle is moeg dat hulle stories gebruik word in Amerikaanse politiek. Long story short, dit het baie comments ontlok en even ek, sorry Afriforum, het dalk bietjie te diep daarin getrap. Maar dit is baie baie interessant, want dit is 'n developing story. Dit lyk vir my nou asof hierdie briewe die hand daarop geforce is om dit te teken. Of was dit? Anyways, wie kan moontlik met al hierdie drama byhou? Another day, another narrative. Anyways, julle, dit was bietjie nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. En wees veilig.